ons en sonde. Yes. Hoe nader ons na hom beweeg, hoe verder vlug sonde van ons. Yes. Amen. Julle sê, Here, help my dat ek sal vlug van elke teken van sonde. Amen. Ek het gister 'n dingetjie gekry by pastoor Marius, dit is so goddelik. Ek kan nou nie onthou nie, hy sê maar jou wedloop is om beter te wees as wat jy gister gewees het. Ja. Wie van julle sê, Here, ek wil net beter wees as wat ek gister was? Amen. Prys die Here. Broer Johan, open vir ons met gebed asseblief. Vader, dankie is weer eens 'n voorreg gehad het om op te kom na die huis van die Here, Here Jesus. Ons vra dat hierdie diens sal seën, Here Jesus, die orkes sal seën, die voorsangers, Here Jesus, en elkeen, Here Jesus, dat ons waarlik een gees sal saam wees, Here Jesus, waar as 'n eenheid vorm, daar kan die Gees werk, Here Jesus, en van verder weer die verrigting in Jesus naam alleen. Amen. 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 Kom ons staan op en ons sing lekker saam. Prys die Here. So sal ek U prys my hele lewe lank. Met my hande na bo, met my hande na bo, sal ek prys my hele lewe lank. Want U is my Vader, my King en my Heer. Sal ek U prys my hele lewe lank. Met my hande na bo, Ons het jare gegaan na die Vader. Ons het jare gewees na die Heer. Ons het van die Heilige Gees, van die Reën. Môre, weet jy, dis hom lekker om die naam van die Here Amen. te maak. Ai man, ek voel sommer al baie beter. Ek wil vanmôre vir elkeen vir julle groet in die naam van Jesus Christus. Voel vry vanmôre, kind van die Here. Ons is in ons pappa se huis. As ek daar by my ma se huis gekom het, dan maak ek die yskas oop. As iemand, hy sê ek is my ma se plek, hier eet ek wat ek wil hê. Amen. Amen. Ek weet die pepermuntert sit daar agter. Gaan haal hom uit, prys die Here. Halleluja. Ons is vanoggend in Vader God se huis. Amen. Ek wil elkeen groet vanmôre in die mooi naam van Jesus Christus. Weet, God is julle baie lief. Ek wil vanmôre iets sê. Weet jy wat wil die Here van ons hê? Ons volle aandag. Is dit waar? Ons allerbeste. Weet jy wat soek Jesus van ons? Getrouheid. Hy sê as ons getrou is in die minste, dan stel hy ons aan oor baie meer. Amen. Kom ons raak getrou in dit wat die Here Jesus, want ons kan dankbaar wees dat hy ons geroep het. Ek sê baie vir susters, ja, maar weet jy, hierdie week daar het so dankbaarheid in my hart gekom. Sorry dat ek so stadig beweeg, maar my nek is uit witheid en my tand is seer en maar prys God, ons gaan die Here aanbid vanmôre. Ek wil ook vir die Here dankie sê. Toe broer Willie net op bel en vra, broer asseblief, want my broeder is baie hoog vanmôre. Sal jy die woord bring? Toe sê hy dadelik, is reg so, pastoor. Dankie. Kom ons bid vir hom dat die Here hom sal salf en sal seën. Amen. Prys die Here. Ons moet gewillig wees om iets vir die Here te doen. Amen. Is dit waar, kind van die Here? Hy wat waag, kry niks nie. Of Nee, wat waag gaan wat nie wen. waag nie, wat wen. Ja. Wat het daai onderwyseres gesê? Sy gesê moenie wonder nie. Van wonder gaan die son onder. Prys die Here. Kom, kind van die Here. Alwaar ons nie kan wonder is aan Jesus. Aan 'n mens kan 'n mens maar baie wonder. Is dit waar? Here God seën julle vanmôre. As daar vanmôre iemand is wat 'n getuie het tot eer van die Here, ek kan vanmôre getuig. Hierdie week het Jesus my weer aangeraak. Maandag toe voel ek, joh Here, ek ervaar die mamma, dieselfde wat ek ervaar het daai tyd met die hartversaking. En ek voel, Here, ek gaan dit nie maak nie. En weet jy, ek het 'n kosbare vrou wat net op God se belofte staan. Sy sê, nou praat jy niks negatief nie. Wat het God gesê? God het gesê ons gaan oud word en ons gaan kerk bou. En al voel jy hoe, staan net op God se beloftes. Amen. Prys die Here. Daar kom tye in ons lewe dat ons deur dinge en goed en karre moet gaan. Maar deur dit alles help hy ons deur. Wie van julle is altyd in die hoogte? Broer Willie, altyd in die hoogte? Nee, ons kom partykeer in die dale, maar in die dale ontmoet hy ons ook. In die dale ontmoet hy ons op 'n heel ander manier as wat ons in die hoogte is, né? In die dale kom tel hy ons op. Wie wil opgetel word vanmôre? Wie voel, Here, ek is maar bietjie laag vanmôre, ek het 'n optel nodig? Dan glo ek God gaan vir ons vanmôre 'n woord gee. Al is dit vanmôre 'n einde woord, dan wil ek vanmôre vir jou sê, dan bring God dit vanmôre om ons op te tel. Hier is vanmôre alweer iemand wat my hand en mond beloof het, hy kom vanmôre. En ek het hom gesê, "O broer, hou op om my tyd te mors, man. Regtig waar, hou op om jou tyd te mors. Ek kan vir jou niks doen nie. Moet ook nie jou storie aan my vertel nie. Ek het nie die antwoord nie. Gaan na hier, kom jy na Jesus toe. Jesus het die antwoord. Is dit waar, broer? Amen. Die mens se antwoord is maar oppervlakkig. Dis maar wat dink ek. Maar God weet wat. Amen. Weet jy waar begin dit? Bekeer jou voor die Here. Keer terug na jou eerste liefde. As jy nog nooit daai liefde gehad het, jy gaan soek dit vanmôre. Vanoggend is 'n soekdag. Vanmôre is 'n dag wat ek sê, Here, ou, weet jy, ek dink so aan wat is die ou se naam? Wat die doodskus op sy Peugeot stasie Don was het. Leonard. Don Leonard, waar daar staan "turn or burn". As jy nie turn nie, dan gaan jy burn. Ja. Elke mens moet turn, kind van die Here. Prys die Here. Is daar iemand wat vanmôre getuie het tot eer van die Here? Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Ons het nou die liedjie gesing, "Do Lord, oh do Lord, do remember me. I'm baptized, I'm ready." Is julle reg? Ons sing dit net so en dan wonder ons of ons reg is. En dan kom ek wil julle vir jou 'n geheim vertel. Ek is reg. But I'm not ready to go. Want weet jy hoekom? Ek gaan nog 'n kerk moet. Ek moet nog kyk oor die kerkgebou. Amen. Ag, ek weet hoe lyk dit daar. Ek was in die paradys, ek was weggeruk in die gees, ek weet hoe lyk dit. Weet jy wat? 28 jaar maak ek goed bymekaar vir die bou van die kerk. So ja, wanneer alles klaar is en die kerk is vol en ek is oud, dan sal die Here sê, "Right, Sama, I'm now you ready, now you can go." Go. Ek is nog nie reg nie. Amen. Ek is reg, maar ek is nie reg nie, want daar is 'n droom wat vervul moet word. Waarvoor die Here my uit die dood uitgehaal het, juis vir die droom. Het jy nog 'n droom? Droom jy nog? Of sit jy ook in slaap? Dis bad, hoor. As jy nie 'n visie het nie en jy haal net asem, Petrus en Dora, nê, en jy het geen droom nie. Hè? Wat doen jy? Waar is jou droom? Waarmee is jy besig? Of met niks? Dit baat nie, hoor. Ek weet koning Salomo sê in Spreuke, alles is 'n gejaag na wind. Maar jou, ja, dit is so, maar jy wil darm jou droom wil jy darm waar sien word. Maar die Here se werk is nooit 'n gejaag na wind nie. Die ander goed, ja, rykdom, ja, rykdom, nog karre, Bugattis en ag nee, daai goed stel ek nie belang nie. Ek wil die kerkgebou sien, ek wil dit mooi maak vir die Here, want dit is vir die toekoms, né? Ja. En die Here se werk is nooit 'n gejaag na wind nie. Maar ek vra jou vanoggend, het jy 'n droom in die Here wat jy navolg? Is daar blydskap in die oggend in jou hart as jy wakker word? Want ons hoef nie wakker te word nie. Maar is jy nog vol blydskap vir as jy wakker word? Laat dit by jou. Amen. Suster Selma sê vanmôre een ding, ek sê vrou, een ding moet ek van jou sê. Vir God se werk bedel jy 'n ding uit iemand se Ja, sak. Bedel hulle. Prys die Here, prys die Here. Pastor, kan ek my stil? Nee, ons moet jou sien nou. Ons wil in jou gesig gaan kyk. Hy sê môre alle dierbare, sorry, my bors is nie 'n bietjie lekker nie. Maar luister, ek wil net gou vir julle iets getuig. Sorry vir. Paasnaweek toe was ons Elandspaai toe daar na, ja, ons was, nee, sorry, Velddrif toe en die Sondag toe reis deur na my suster hulle Elandspaai toe. Maar ek en my buurvrou, Karen Lloyd nog van die Robben Eiland, en ons is almal saam en ons ry nou in, ons los hulle karre daar by die plek waar ons ingeboek is in Velddrif en ons ry almal saam met ons bakkie. Maar so sit ons nou matrasie agter en Karen se dogter Nadine het so voor my groot geword op Robben Eiland, né? En maar sy het 'n dogtertjie, Anay, sy's nou hoe oud, 7 jaar of iets. En dan nou hulle seentjie, maar ons sit nou agter in die bakkie op die matras. Maar so met die terugry, ek weet nie hoe dit kom nie, maar hulle is so oulik, die Anay is so oulik. En ons begin praat en praat en ek vertel nou van ons moet 'n keuse maak vir Jesus en deel nou 'n bietjie met die kinders. En sy luister so aandagtig. Ek sal Suster Selma die video vir jou stuur. En ons kom toe die aand 'n bietjie laterig, 5 uur, eers aan Velddrif aan van Elandsbaai en maar nou pak ons, ons moet nou pak en gaan en so. En sy sê vir my, "Tannie Oumie, ek wil my keuse maak." Sy sê in die bakkie dat moet 'n mens 'n keuse maak en sy's baie slim. Ek sê ja, jy moet 'n keuse maak om jou hart vir Jesus te gee. Sy kom na my toe, sy sê vir my, "Tannie, ek wil nou daai keuse maak." Waar sien jy? En ons gaan gou in die kamer in en iemand kom in en ek wys net gaan uit en ek kniel en sy kniel langs my. Ek sê, "Bid agter Tannie Oumie aan julle." En gisteroggend kry ek 'n video call van haar ma en haar pa en Annetjie daar. En sy Nadine sê, "Tannie, ek wil net vir Tannie baie dankie sê vir Nadine, ag, vir Anay." Sy by hulle op die hoek, by hulle op die hoek sit 'n kerk. Neem aan 'n karismatiese kerk. En Anaytjie gaan Vrydag aan en sy daai Sondag toe het sy die hele familie in die kerk. Maar sy pa en almal en ek sal die video vir jou stuur waar sy vir my teksverse in Engels memoriseer uit haar kop vir my opsê. Prys die Here. Hy sê nee. Verstaan julle, Verstaan julle? Dit is Elke wonderlik. geleentheid. Dis wonderlik. Gebruik elke geleentheid. In 'n bakkie is nou nie die geleentheid nie. Dis die Dit is geleentheid juist God die het julle geleentheid. bymekaar Yes. gesit. Dis Is dit waar? juist. Hulle kan nie weghardloop, julle moet nou Hulle kan luister. hulle nie hoor Amen, nie. prys die Here. Nog iemand wat wil getuig? Ek wil net sê dat ek het 'n dankbare hart. Ek is so dankbaar ek behoort aan Jesus. Amen. Ek wil ook net so vinnig net aansluit vir my kleinkinders wat ook net so lief is vir Jesus. Wow. My kleinseun sê vir sy pa raas met hom. Hy sê pappa Jesus sien vir jou. Maar nou vanmôre toe sê ek vir hom, as hy so stout terug gaan raak, Jesus sien vir hom. Ja, hy en sê sien my hom. ouma moenie vir my so Ja, sê nie. maar dit is Dan lag ek en sê moenie my lag nie. nie my lag. Maar hulle is so lief vir Jesus. Raak soos 'n kind. Hulle Ja, is so lief vir Nie Jesus. kinderagtig nie, maar eenvoudig kind van God, gewas in die bloed van Jesus. Halleluja. Wie van julle sê vanmôre dankie Here, ek is u kind. Ja, ek is. Amen. Dankie. Dankbaar. Weet jy, vir jare en jare hou hy jou miskien vas. Jy's nie goed genoeg nie. Ja. Niemand is goed genoeg nie. Ja. Jesus sê net Vader God alleen is goed genoeg. Is dit waar? Ja. Maar deur die bloed van Jesus. Ja. O, as Vader God na my kyk, dan sien hy 'n skoon mens man. Dit is Maar daar moet 'n dag kom dat jy dit aflê wat jy verkeerd doen. dit. Jy kan nie aanhou en aanhou en aanhou met dit wat verkeerd is en nog dink die Here is tevrede. God haat sonde. Amen. Hy haat nie die sondaar nie, maar hy haat sonde. So vra vanmôre vir die Here, Here God, as ek nou wat Suster Selma daai liedjie wat ons gesing het, sorry dat ek sit. Ja. Maar as ek nou moet sterwe, Here, waar maak ek my oë oop? Het ek die keuse gemaak, Here? Elke liewe dag is dit 'n keuse. Weet jy, as jy die keuse maak, sal die Here jou behoed en bewaar om nie na plekke toe te gaan, om nie na mense toe te gaan wat jou geestelik nie goed doen nie. Is dit waar vanmôre? Amen. Ek wil vanmôre vir jou sê, God sal jou agter in 'n bakkie sit, man, sodat jy met 'n klein kindjie kan praat. Dat hierdie klein kindjie, want weet jy, dit is hoe ons geroep is vir die kindertjies. Kindertjies. Die ou mense wil nie meer luister nie. Die kindertjies moet ons na die Here toe bring, is dit waar? Amen. En employ every effort, gebruik Here maar die bakkie raas. Nee man, as jy hard praat dan hoor hulle, prys die Here. Amen. Prys God. Nog iemand wat 'n getuie het, anders gee ek vir broer Willem die woord te bring, net soos die Here hom lei. Amen. Kom ons gee doen. Vader, in die naam van Jesus, en dit is u woord vanoggend. Ek bid dat u deur die Heilige Gees sal spreek. Here, salf my lippe in die naam van die Here, sodat die naam van u opgelig en groot gemaak mag word. Al die lof en die dankie en eer kom u toe. Amen. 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 Esegiel 37 is baie lank. Jy kan maar luister. Né? Die hand van die Here was op my en hy het my uitgebring deur die Gees van die Here en my neergesit in die laagte, en dit was vol bene. En hy het my by hulle laat verbygaan na alle kante toe. En kyk, daar het 'n groot menigte oor die laagte gelê. En kyk, hulle was baie dor. Toe sê hy vir my, mensekind, kan hierdie bene lewendig word? Ja. En ek antwoord die Here, Here, U weet dit. Yes. Daarop sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle, dor bene, hoor het woord van die Here. Ja. So spreek die Here, Here tot hierdie bene. Kyk, ek bring gees in julle in, sodat julle lewendig kan word. Halleluja. En ek sal sienings op julle lê en vlees oor julle laat opkom, en 'n vel oor julle trek en gees in julle gees, sodat julle lewendig kan word. En julle sal weet dat ek die Here is. Yes. Toe het ek geprofeteer soos my beveel was, en sodra ek geprofeteer het, was daar 'n geruis en kyk, 'n beroering, en die bene het nader gekom. Elke been na sy been. Toe kyk ek en daar was senings op hulle. En daar het vlees opgekom en 'n vel is bo oor hulle getrek. Maar daar was geen gees in hulle nie. Daarop sê hy vir my, profeteer tot die gees, profeteer mensekind. En sê aan die gees, so spreek die Here, Here, kom aan uit die vier windstreke, o gees, en blaas in hierdie dooies dat hulle lewendig kan word. En ek het geprofeteer soos hy my beveel het. Toe het die gees in hulle gekom en hulle lewendig geword en op hulle voete gaan staan, ja, 'n ontsaglike groot leer. Toe sê hy vir my, mensekind, hierdie bene is die hele huis van Israel. Kyk, hulle sê ons bene is verdor en ons verwagting is verlore. Dit is klaar met ons. Daarom profeteer en sê aan hulle, so spreek die Here, Here, kyk, ek sal julle grafte oopmaak en julle uit julle grafte laat opkom, o my volk. En ek sal julle bring in die land van Israel en julle sal weet dat ek die Here is, as ek julle grafte oopmaak en julle uit julle grafte laat opkom, o my volk. En ek sal my gees in julle gee dat julle lewendig kan word. En ek sal julle vestig in julle land en julle sal weet dat ek die Here dit gespreek het en gedoen het, spreek die Here tot sover. Nou die tema vanoggend is dor bene. Ja. Hoor die woord van die Here. Dis die tema. Dor bene. Hoor die woord van die Here. Nou Esegiel kry 'n opdrag. Hy kry 'n opdrag en die Here vat hom deur die Gees, vat hom na 'n laagte toe en wys vir hom hoe lê die kinders van Israel se bene oor die kaal vlakte. En weet jy wat so mooi was? Terwyl hy die gesig aanskou, merk hy dat die bene lê verstrooid oor die vlaktes. Dis kar, dis dog, dis droë bene. En terwyl hy die gesig aanskou, vra die Here hom hierdie vraag. Esegiel, wat sê jy? Sal hierdie bene weer lewendig kan word? Yes. En hy sê, Here, Here, U weet dit. U weet dit. Ja. Halleluja. Amen. Here, U weet dit, of hierdie bene weer lewendig sal word. Suster, 'n bietjie water is 'n bietjie. Here, U weet of hierdie bene weer lewendig sal word. En weet jy wat gebeur? Die Here sê aan Esegiel, profeteer oor hierdie bene. Nou ek wil vir u sê, die oomblik toe hy geprofeteer het, die oomblik toe hy geprofeteer het, sê die Bybel, het daar 'n beroering oor hierdie dorre bene gekom wat oor die vlakte lê. Die vraag vanoggend is, hoeveel en hoe baie keer het mense doodgepraat oor jou bene? Oeh, waarheid, waarheid, waarheid. Hoeveel keer en hoe baie keer het mense dood oor jou bene gepraat? Oeh, waarheid. En as jy vanmôre 'n dood in jou bene ervaar, God is vanmôre hier om lewe te spreek en hy doen jou bene. Halleluja. God, die sy Heilige Gees, is vanmôre hier om lewe te spreek oor jou dooie bene. En jy weet, in die volgende oomblik, terwyl Esegiel profeteer oor die bene wat moet lewendig word, wat oor die vlakte uit verstrooi is, 'n volgende oomblik sê hy, hoor hy 'n geruis. En die Bybel sê, en elke been het na sy been beweeg. Dis hoe groot God is. Yes. As die hand van die Here in beweging kom. Ja, amen. Huh? As die hand van die Here in beweging kom, word daar 'n roer, kom daar 'n roer as God se hand in beweging kom. Glory to God. Dis hoe as God se hand in beweging kom, kan Daar kan geen mens keer wat God wil doen nie. As die hand van die Here in beweging kom, kan geen mens God se hand keer nie. Amen. Halleluja. As God wil seën, kan niemand keer nie. Amen. Halleluja. Die koortjie sê, as God begin seën, wie kan hom dan keer? Halleluja. Glory to God. Dorre bene word lewendig. Halleluja. As jy in jou verlede moet terugkyk, dan kan jy sien, joh, was dit nie vir die genade van die Here nie, waar sou ek gewees het? Was dit nie dat sy genade vir my genoeg was nie? Waar sou ek my oë vandag oopgemaak het? Waarheid. Maar die genade van God was genoeg. Toe jy daar lê, toe hy die dorre bene sien daar oor die vlakte lê, en hy roep na jou, en hy roep na jou dorre bene, word lewendig. Yes. Halleluja. Deur sy genade het jy gekom. Deur sy genade het jy gekom. Yes. Nou vanoggend is die vraag, wie het nog nie vir Jesus aangeneem nie? Dorre bene. God praat vanoggend en hy wil lewe in jou dorre bene, wil hy inblaas. Prys die Here. Halleluja. En weet jy wat gebeur? En weet jy wat gebeur? En terwyl die bene oor die vlakte, een been na die ander been Yes. beweeg. Halleluja. Joe, Ja. hy sê, Here, ek gewaar dat die bene is besig om nader te beweeg. Yes. Elke been na sy been, Ja, halleluja. terwyl hulle verstrooid was, ver van mekaar. Amen. Prys die Here. Hy sê, Here, maar ek sien 'n ander ding. Ek sien daar is nie vlees oor hulle nie. En daar is ook nie 'n vel oor hulle nie. En daar is ook nie sienings nie. En die Here sê, ek gee aan jou die mag om te profeteer. Ek profeteer dat daar vlees sal kom. Ek profeteer dat daar sienings sal kom. Ek profeteer dat daar 'n vel sal kom. Halleluja. En hoe sien jy gesê, en hy het geprofeteer. Soos wat God hom beveel. Halleluja. Weet jy hoeveel krag het ek aan u? Yes, Lord. Dis waar. Hey, moenie meer so gering ag nie, man. Nee. Dat jy sien en dink dat jy is niks in die God het nie. Yes. Huh? Kom op jou standplek. Halleluja. Neem jou stand in die Here. En staan en slaan 'n hou vir die Here. Ja. Weet jy hoekom kan God vir jou seën gebruik het? Ja. Omdat hy op die regte plek was. Yes. Toe God iemand gesoek het, was hy op die regte plek. Yes. Amen. En op die regte tyd het God met hom gepraat. Yes. En hy het geantwoord, Here, stuur my na die vlakte toe. Stuur my daar waar dit dor is, daar waar niemand wil kom nie, daar waar niemand wil ingaan nie. Stuur my. Amen. Dat ek kan gaan praat met die dorre bene, sodat u lewe kan gee. Yes. Maar daar die dorre bene. Dis waar. God is vanmôre in staat om jou lewe so te kan verander. Jou situasie is God vanmôre in staat Yes. om lewe aan te Praise the spreek. Lord. Halleluja. Jy sit so lank met hierdie probleem, hierdie ding. Ek noem hom 'n ding. Ja. En jy kan net nie van die ding ontslaan raak nie. Nou ek wil jou vanmôre sê dat God is groter as hy ding wat jy nie wil los nie. God is groter as hy ding wat jou geboetel. Dis waar. Hy wil lewe gee. Yes. Hy wil lewe gee oor jou dorre bene. Ja. En weet jy wat gebeur? Hy sê, Here, ek sien daar is vlees. Ek sien daar is sienings. Maar daar ontbreek nog een iets. Die Gees O ja. is nie daar nie. En die Here sê, dan profeteer jy oor die Gees, dat die Gees sal terugkom. Uit alle windrigtings kom die Gees, en die Gees gaan in hy liggaam aan. Waarheid, waarheid. Jy moet sorg dat die Heilige Gees van die Here in jou lewe inkom. Dis waar. En as hy in jou lewe in is, moet jy hom koester. Dit is Ek kan nie moet die goed doen en die dinge doen wat die Gees van die Here bly maak. waarheid, En waarheid. nie bedroef. Prys die Here. Halleluja. En weet jy, en terwyl die bene wat so verstrooid was, oor die vlakte opstaan, en die Esegiel het die gesig sien, van die vlees en van die sienings en van die vel en die asem wat in hierdie bene ingeblaas is, merk hy op. Dit is 'n magdom, is 'n leermag van soldate. God se volk. God kan jou weer oprig. Amen. God kan jou weer oprig. Dat is die waarheid. Hy kan jou weer terugbring waar jy vroeër en gister en eergister nie was nie. As hy in staat om vir jou te bring, net dat ding wat hy is agter, God kan jou in 'n oomblik se tyd, kan God jou voorsit. Hy dink jy staan agter in jou werk, maar God se genade is vir jou genoeg, dat hy jou met een stoot, dat jy aan die voorkant kan kom. Halleluja. Wat wil jy hê moet God vir jou doen? Die vraag is, wat wil jy hê moet God vir jou doen? Hy is in staat om vir jou enigiets te doen. Maar wat wil jy hê moet hy vir jou doen? Praise the Lord. As jy voel dat jy word neergedruk, jy word down gedruk, hy is in staat om vir jou op te lig. Yes. Huh? Hy is in staat om vir jou op te lig wanneer dit moeilik gaan, wanneer dit swaar gaan. Het jy net nodig om te sê, Here, hier is ek, sien my raak. Amen. Yes. En die Gees van God sal vir jou deurkom. Hy is nie 'n mens dat hy vir jou sal lieg nie. Inteendeel sê die Here, ek is wakker agter my woord, om my woord te volbring. Glory to God. En as ek en u wat sy kinders is, as ons dan na hom uitroep en sê, Here, help my, sien my benoudheid raak. Hy sê, Die waarheid. as ek dan julle vader is, en julle vra vir my vis, sal ek dan vir julle 'n slang gee? Waarheid. Ja, die waarheid. Hoeveel te meer sal ons hemelse Vader nie luister en doen wat ons hom vra nie? Die Skrif sê inteendeel, alles wat julle my vra in my naam, sal ek vir julle gee. Yes, halleluja. God kan nie teen sy woord gaan nie. Jy gaan nie die Hoor jy wat ek sê? God kan nie teen sy woord gaan nie, maar ek en u, maar stap dan narrow road. Hoor jy? Nee, ons moet 'n verhouding met die Here hê. Dan kan ons hom vat op sy woord. En terug van Here, u woord sê so. U woord sê so. U woord sê so en ek sê vir u, God kom vir jou deur, man. Die Here kom vir jou deur. Die is 'n lewendige boek. Halleluja. Die letter is dood, maar die Gees maak lewend. Yes. Huh? Die Gees maak lewend. So alles wat julle die Here in sy naam vra, is hy in staat om vir julle te doen. Waarheid. Jy het nodig om te glo. O ja, jy moet glo. Jy het nodig om geloof te hê. Yes, jy moet geloof hê. Roep die dinge wat nie bestaan nie, asof hulle bestaan. Halleluja. Glory to God. Ek dink terug, joh. Of nou vat ek met my ver terug. Toe ek my eerste motor gehad het, gooi ek hom om, accident. Die tweede motor, hey, ek vat dit jarelank. Mense, weet jy hoe voel het om 'n motor te hê en skielik het jy niks en jy moet weer terug gaan op 'n bicycle? Hey, dat is erg. En ek bereik 'n punt dat ek sê, Here, Ja, genoeg is genoeg. ek kan nie meer nie. Kan nie meer. U ken my. Yes. U weet ek kan nie meer, ek kan nie meer nie. Ja, jy kan nie, is klaar nou. Op hulle. En weet jy, Yes. pastoor by een diens het hy geprofeteer. En gesê, broer, die Here sê, hy gaan 'n motor vir jou kom. Ek kan onthou nog die gedeelte van die profesie. Jy sal nou ryk hoe nie ryk die Ja, kan. dit is so. Glory to God. Dit het gebeur. En weet jy wat gebeur? Alles is goed. Weet jy wat gebeur? Toe my pastoor die profesie gee, toe gaan ek huis toe. Toe pak ek 4 stoele uit in die voorkamer. Prys die Here. Dis my kindertjies so klein. Klein kindertjies. Toe sê ek, klim in agterin. Sit. Halleluja. Ek sê, maak julle vas. Maak julle vas met die safety belts agter. Hy kan gaan safety belts agter. Maak julle vas. Yes, prys God. Ek sê vir my vrou, maak die deur oop. Ek sê klim in. Sy klim in en ek maak die deur toe. En ek stap om. Ek maak my deur oop en ek klim in. En as ek inklim, toe kyk ek so in my side spieël. Sit die spieël reg, skuif hy spieël op, skuif hy spieël op. Hey, broer Willie. En ek draai die sleutel. Yes. En ek sit die musiek aan. As hy. As hy. As jy nou vas. As jy nou vas. Hulle lag agter. Hulle lag. Hulle maak so. Ag, sister. En ek ry die kar. En ek ry hom. En ek ry hom. En ek ry hom. Ek wil vir jou sê, ek het daai profesie meer as een keer in die huis letterlik uitgevoer en vir hulle laat inkoop. Dit is waar die antwoord. Halleluja. Dis waar die antwoord. Het jy geloof vir wat jy wil hê van die Here? Ja, ek Het jy geloof om te waag? gelowe. Het jy geloof om te waag? Prys die Here. Kan jy onwrikbaar glo? Kan jy onwrikbaar aan hom vashou en glo dat God gaan vir jou deurkom? Al lyk dit vir jou onmoontlik. Ja. Huh? Al lyk dit vir jou onmoontlik. Al lyk dit die helse vlamme is teen jou. Kan jy onwrikbaar glo dat God gaan vir jou deurkom? Halleluja. Halleluja! Dis my Halleluja! Het jy nou geloof dat wat God vir jou kan doen? Het jy nou geloof? Halleluja! Het jy nou geloof? Huh? Hy sê, sal ek daar nog geloof vind as ek Ja, kom? dis die waarheid. Die Het jy geloof? Die waarheid. Ek wil vir jou sê, geloof is nogal nie so maklik nie, hoor. Nee, is nie maklik nie. Jy? Jy? Jy moet vas staan dat jy geloof het. Huh? Jy moet vas staan. Jy moet vas staan. Jy moet vas staan. Prys die Here. Huh? Jy moet vas staan. Maar geloof is 'n vaste vertroue. Amen. Dinge wat ons sien met ons oë. Yes. Amen. Halleluja. Hy bring die persentjie. Halleluja. Hy bring Geloof. Geloof. En nogmaals geloof. Halleluja. Dit is wat God kan doen vir jou en vir my. Yes. En die werklikheid van die moeder het gerealiseer. Glory to God. Glory to God. Dis die een ding wat ek onthou. Toe ek so die deur oopmaak van die nuwe motor. Toe maak ek so, Ryk op. toe ryk ek hom. En toe onthou ek aan hy profesie. Hy ryk nog nie. Halleluja. Hy ryk nog nie. Halleluja. Hy ryk nog nie. Weet jy, 'n mens, as jy 'n nuwe ding gekoop het vir alle motor, dan vat jy hom mos vir 'n testdrive. Ja. Voordat jy finaal Ja, verseker. sien, design, né? Maar weet jy, terwyl ek gaan om die motor uit te toets, toe ry ek net so 100 meter, toe sê ek stop. Die kar vat na huis toe. Ek gaan nie nou vir 'n testdrive nie. Ek vat hom huis toe. My mind is made up. Oh, Ja, maar En jy so kar gekoop. Jou mind is made up. Jy vat hom nie eers vir 'n testdrive nie. Ja, prys die Here. man. Dis hoe ek karre koop. Halleluja. Ek vat die testdrive nie. Ek koop een keer weg. Glory to God. Ja. Wonderlik. Prys. Prys die naam van die Here. Prys die naam van die Here. As God gee, gee hy net die beste. Dis die waarheid. Jy hoef nie te gaan vir 'n testdrive nie. Hoor jy wat ek sê? As God gee, gee hy net die beste. As jy gaan vir 'n testdrive, dan gaan jy omdat jy nie geloof het nie. Dis hoekom jy die kar eers wil gaan test. As hy reg. Halleluja. As hy reg, en dan wil ek vir jou 'n ander ding sê, dan het jy nie by God eers gehoor nie. Hy sê so, jy het nie gehoor nie, jy het jou eie krag gegaan. Ja, ja, krag. Glory to God. Dis waar ja. dis nou. En die volgende oomblik gewaar jy maar hier is 'n probleem in die kar. As die waarheid. Hier is 'n probleem in die kar. Hier is 'n probleem in die kar. Hoe dan nou? Hulle het daar gesê hy is so goed. Ek en u moet luister. Baie luister. Mooi luister. Luister by die Here dat ons ons sy volmaakte plan en in sy volmaakte wil kan stap en kan beweeg. Yes. Glory to God. Hoe klein, hoe gering, Ja. gee alles vir die Here. Ja, waarheid. Hy ken die môres en hy ken die hoekoms, hy ken die waaroms en die oormôres. Hy weet ervan. As jy en ek God altyd ken, gaan hy die struikelblokke wegvat. Dis die waarheid. Amen. Maar nou hou ons onsself brief. Bring ja. En dit meer dat die kan ek ons maar self uitsorteer. Heerlik. Totdat jy wil vasloop. Huh? Ja, dis die waarheid. Totdat jy wil vasloop. Ken hom in al jou weë. Glory to God. Ken hom in al jou weë. Sodat jou baie gelyk gemaak word. Maar jy maak vir jou so self moeilik. Jy wil nie op gelyke pad stap nie. Jy wil nie op gelyke paaie stap nie. Dis waar. Huh? Kom in sy volmaakte wil. Kom in sy volmaakte plan. Amen. Die skrif sê dat sy gedagtes aangaande sy kinders is van seën en is van voorspoed. Yes. En dat die meetsnoere van die Here het vir sy kinders op lieflike plekke geval. Amen. Kom in sy volmaakte wil. Ja. Kom in sy volmaakte wil. Yes. Ek kan nie maak dit vir onsself moeilik. Dit is. So waar. As ons nie in sy wil in beweeg nie. Dan vat hy jou 'n ander pad om. Van daar na pad. Hy vat jou 'n ander pad om, hy lang pad. Dis waar. Hy jy moet leer, hy swaar pad, hy opdraan en hy afdraan, hy dwings en hy tussens, hy vat jou daar om. Praat. Hy wat die pad om. Dit is waarheid. Hy vat jou aan die Hy vat jou. drie dongas. Drie dongas. En dan wonder jy maar hoekom? Hoekom is dit so? Here, hoekom maar nou? Ah, oeh. Huh? Wat het ek al verdien? Ek is ook aan die kind. Ja. Huh? Ongehoorsaam. Maar jy het vergeet. Jy het hom nie geken en uit jou weë nie. Want jy het gevoel die weg kan jy self bewandel. En al jou weë. Jy kan die weg self bewandel. Huh? En toe loop jy jou vas. Oeh, ja, jy loop jou vas. Leef vanoggend vanuit die woord uit. Ken hom in al jou weë. Dan sal hy, nie miskien nie, dan sal hy jou paaie vir jou gelyk maak. Ek wil op gelyke paaie staan. Ja, is waar. Glory to God. Jy wil jou Ek wil vir u sê, God kan vir my en vir u enige iets doen. Enige ding. Hy is verbind tot die woord. Yes. Hy kan vir jou enige iets doen. Daar is nie 'n ding wat hy nie vir jou sal doen nie. Yes. As dit in sy volmaakte wil en plan is vir jou, dan laat God die dinge vir jou gebeur. Dis die waarheid. Weet jy? Vir een oomblik, wag 'n bietjie. As jy teruggaan, daar by jou huis hierdie week. Vir een oomblik, waag net. Ja. Né? Waag net. Hier is die challenge. Waag net. Hierdie week, doen meer as wat jy normaal vir die Here doen. Dit is- Amen. Amen. Waag het. Doen meer. Jouself. Doen net meer. Ja, ja. En die volgende oomblik as jy meer doen, dan vra jy die Here, wil Here nie die van my uit die pad het skuif nie. Ja. En jy gaan sien. En jy gaan sien wat maak die Here. Dis die waarheid. Hy skuif meer as dit uit jou pad Baie het. meer. Hy skuif baie meer as dit Ja. uit jou pad het. En jy kan nie anders as om te sê, hy serve an awesome God. Oeh, ja. Jy sal nie kan anders as om te sê, hy serve an awesome God. Yes. Amen. Tolle bene. Raak lewendig. Yes. Amen. God is vanmôre in staat Amen. om lewe te spreek en om lewe te gee oor die dorre bene. Dis waar. As daar miskien iemand vanoggend wat vir Jesus 'n kans in sy lewe wil gee, Ja. as daar iemand wat 'n nuwe commitment wil maak en sê Here, I am sold out to you. Yes. Jy het nou 'n geleentheid. God bied vanoggend 'n geleentheid. Dan kan jy net staan, so ons maar hier vanaf met vir jou. Waarheid. As jy vir die eerste keer Jesus wil aanneem, dan kom jy vorentoe. Maar as jy wil commit, dan staan jy net daar agter. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Oh, hallelujah. Kom maar weer, Boeta, kom maar weer. Oh, hallelujah, dank U, Here. Vader, in Jesus se naam. Amen. Here, hier staan die dierbares. Ja, Here. Hulle maak vanoggend, Here, opnuut 'n commitment. Here, ons maak vanoggend opnuut 'n commitment en sê dat U is ons God, Here. En dat daar niemand is soos U nie, Here. Ons wil aan niemand anders behoort as aan U nie, my koning. En ons gee U lof en ons gee U eer, Here, want U is ons God, Here. Wat groot dinge, Here, het U vir ons gedoen. En groot dinge gaan U nog vir ons doen, Here. Ons ken U nie net van hoor sê nie, Here, maar ons het U gesien, Here, wat U vir ons kan doen. En ons dank U vanmôre, Here, ons dank U, liewe Christus van Portugal. Dank U vanmôre, Here, vir wat U vir hierdie gemeente gaan doen. Here, vir wat U al reeds gedoen het, Here. Ons dank U vanmôre, Here, dat U woord is ja en U woord is amen. En elke belofte in U woord, dit staan vas. Halleluja. Ons dankie, Here, ons dankie dat U ons goeie God is, Here. Dankie dat U ons vanmôre weer toevou en daar te trek by die herderstaf. Here, ons behoort aan U kudde, Here. Ons behoort aan U kudde. In Jesus naam. Dankie, Here, ons dankie vanoggend dat ons vanmôre weer kan wy aan Jesus. Oh, dankie vir genade, Here. Genade onverdiend. Ons dankie daarvoor. In Jesus naam. Praise the Lord, hallelujah. Dankie, Here Jesus. Halleluja. Amen. Dankie, Here. Vader, in die naam van Jesus. Wat uitkom, Here, dankie, Here. Ek bely vanmôre my sondes. Ek bely vanmôre my ongeregtigheid. Was my vanmôre skoon deur die kosbare bloed. Dat ek skoon en rein en heilig voor U mag staan. Dankie dat U my nou aanneem. En dankie dat ek U kind kan wees. Ja, Jesus. Ek loof en ek prys U. In Jesus naam. Baie dankie, Here. U hou my styf vas. Trek my gedagtes onder die kosbare bloed. Ja, Here Jesus. En hou U my trou. Yes, Lord. In Jesus naam. Dankie dat ek U kind is. Dankie, Here Jesus. Ek eer U. In die naam van Jesus. Amen. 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 Ek maar as ek kan sê. Sê vanoggend vir die Heilige Gees wat teenwoordig is. Yes, Lord. Die drie-eenheid van God. Sê vanoggend dankie vir die Heilige Gees vir sy teenwoordigheid. Dankie dat die Gees ons vanoggend bedien het op 'n unieke manier wat ek en u nie sou dink nie. Aan U, Here, al die lof, al die eer en al die dank. Dankie, Here Jesus. Halleluja. Dit was 'n fantastiese woord, Willie. Ek wil vanmôre vir die Here baie dankie sê vir die kosbare woord. En wat jou tema is? Dorre bene, hoor. Dorre bene hoor die profesie. Amen. Wat die Here sê. Ja, halleluja. Kom ons hoor weer Ja, wat die Here vir ons sê. Weet jy, ons is nie hier om mekaar te veroordeel nie. Ons is hier om mekaar vas te vat en mekaar te help. Amen. Jy moet my help, ek moet jou help. Ons moet die hemel sien. Jesus is hemel. Jy weet toe broer Willie so praat, broer Willie, jy weet ons is baie lief vir jou en suster Lizzie en jou kinders. Toe hy so praat, ons het 'n afdak aan opsit by Karen, my suster hulle, né? Hy is al 2 jaar daar. En die Here sê deur pastoor deur hom en pastoor van der Berg, daar gaan 'n tyd wees wat jy na jou familie toe gaan. En jy sal weet wanneer ek jou deur gekom het. En pastoor van der Berg het dit hierdie week weer vir my geprofeteer. Hy sê dit gaan skielik kom. Broer Willie is waar wat die broers, die evangelis sê. Geloof is nie maklik. Ek het 'n woord gekry. Ek het dit, dis my geloof. Hy het vooruit gegaan. In hierdie lewens. Yes. Wat is die? Yes, vir die nuwe kerk. Wat is onder daai bank? Vir die nuwe Maar so harde kerk. sê, sy sal weet waarom hulle in te druk. Wat is hier? Wat is daar bo in my dak? Geloof. Hy waarheid. Hy sit nie stil nie. Hy beweeg. Die derde Vrydag in Hy beweeg. Ek kan jou sê, deur geloof het die Here al vir my berge verskuif. Amen. Ek wil gou net gou Ek is eintlik 'n arm man, maar ek is nie meer arm nie. Deur geloof het die Here vir my die water geroer. Is jy arm? Jy is jong man. Ons is ryk. Hier staan ons, ons is gesond. Ons is skatryk, né? In die Here. Suster Selma vertel vir my, ek koop die huisie op Flamingvlei, 'n wonderwerk van die Here koop ek daai plekkie. En die buurman kom en hy sê dat ja, het nou julle het hierdie groot huis gekoop en julle het niks meubels nie. En daai Sondag praat die Here sê hulle gaan die meubels vir julle kom aflaai. Allee. En ons het amper te veel meubels vir daai plek. Ja, en nee, as ons daar kom, dan staan daar 'n sitkamerstel of 'n staan dit of 'n staan dit. Ja. Ek sê weer, God is getrou. Amen. Ons moet net getrou bly aan die Here. Prys die Here. Dankie broer Willie vir hierdie kosbare woord. Kom ons staan op. Ons laaste liedjie tot eer van die Here. Amen. Hy is die lilie van die dale. Hy is die blommer Hy is die somer van Karo. Hy moet aan alles vir my doen. Hy is die lilie van die dale. Hy is die blommer Hy is die O Here Jesus, baie baie dankie vir die ongelooflike woord. Dankie Here dat U was en is en vir ewig dieselfde is. Here, dankie dat ons vandag onsself weer voor U kom neerplaas het, Here, dat U ons weer Jesus. kom toevou en vernuwe het. Here Jesus, dat ons hierdie week sal ingaan. Here, dat ons die challenge wat broer Willie voor ons gesit is, dat ons dit sal uitdra. Ja, Here Jesus. En dat ons sal herstel ons verhouding met U wat nog nie herstel is. Ja, Jesus. Here, en dat ons sal uitgaan, Here, en dat ons die woord sal versprei, Here. Ja, en dat ons Jesus. oor ons eie issues sal kom, Here. Ja, Jesus. Om mense na U toe te kan bring. Ja, Seën ons Vader. in die week wat voorlê, Here Jesus. Help elkeen van ons, Heilige Gees, lei ons. Ja, En Jesus. wanneer ons volgende week terugkom, Here, dat ons met 'n lied, 'n profesie en 'n nuwe siel sal En kom. 'n In lorry Jesus se vol naam. mense. Amen. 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 Jesus. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Kom ons sluit af. Vader, ons prys U, ons eer U en ons aandank U. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God onze Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke sê saam met my. Amen. Amen en amen. Prys die Here. Prys die Here. Afgesit vir Johan. Is daar Annetjie? Yes. Sal jy net ons maar hartens kan hoor vanaand die woord. As jy nie kan nie, gaan ek nie vanaand nie sê. Ek sal vir hom vra sodra hy by die huis kom, pastoor is reg. Dan kan ek vir pastoor net weer. Bye bye. Jy is so wel. Enige Nou wat moet ek dan hier? Yes, reg. Ek soek net gou ietsie wat ek Keep op in. Kyk gou hier, Bertie. Kyk gou hier. Is 'n keyboard daar. As jy end, dan sê jy ons oké. Wag, en. Share. Dan gaan hy maar vir share more. Moes jy ingedruk het daar? Ja. Maar hulle skryf mos so sy boodskap. Daar is sy. Daar is sy. Jy moet 'n mooi week Ek gaan hê. ons nou hier opkom hierso. Jy moes jy daar ingesit het. Nee. Maar Maar hy tolle sy hendel moet opgetrek word. Hy loop aan een. Nee, jy moet indruk. Okay. Die stream live is mos geënd. Sê okay. En waar gaan hy nou? Okay. Kan ek net gou hy het net gou optel as jy nie so loop nie.